Ja, hier staan ek by 'n mooi bootjie, Beverly Ann, en ek kyk net daai mooi snoek. En Dan, jy het goed gedoen vandag, nê? Ja, want het redelik goed gedoen jy. Ja. Hoeveel snoek het jy gekry op Beverly Ann vandag? So 350 albesaam. Is dit? Ja. Dis goed. En was dit maar vroeg in die oggend? Nee, regdeur. Die vis het nog gebyt, maar ons het die vis gelos toe ons inkom nou. Regtig? Ja. So. Ja. Nee, dit is baie mooi man. Dit is baie mooi. Dat is kykte wat feitlik geen vis gekry het vandag. Ja, maar dit is al die nuwe visse manne. Maar dit is so baie nuwe visse manne in die game nou. Jy weet. Ja. Hoe lank is jy al in die game, Dan? 53 jaar. Regtig? Ja. En sê vir my, lekker om ijzerweer te so te kry? Ja, hopelijk kan dit terug naar die ou patroon toe. Hmm. Want die oude was dit nie ijzerfontein geweest nie, was soetfontein. Regtig? Ja. En sê vir my Dan, van waar is jy? Van Eisemontein. So jy is ons man? Ja, ek bly al oor die 40 jaar hier. Ja, wonderlik man. Jo, nee, maar dan is ek trots op ons vissermanne dat hulle so goed gedoen het vandag. Maar jy het 'n lekker crew, nê? Ja, hulle is vol krieksbetuikje. Maar baie geluk met Beverly Ann vandag. Okay, wat doen julle môre? Nee, môre gaan ons weer uit. Gaan julle môre weer uit? Ja. Daar is hy Dan. Baie dankie, hoor. Okay, plezier.